Vandag breek ons weg na Zimbabwe. Pamushana is hoog op 'n heuwel geleë en gebou om te kamoufleer met die onmiddellike omgewing. Die pragtige kleure in skakerings van robijnrooi, blou en groen weerspieël die Shangaan kultuur van die mense van die gebied. Luksheid bereik hier nuwe hoogtes. Die lewendigheid van die lodge en die kleure van die ontwerpe in die materiale, kussings en kralewerk vibreer die Afrika gees en gaste voel dit aan wanneer hulle hier arriveer. 'n Integrale deel van die oord se bestaan en bedrywighede is om die volhoubaarheid en natuurlike erfenis van hierdie deel van Zimbabwe te befonds en om die mense wat in die deel van die wêreld woon van 'n bestaan en 'n toekoms te verseker. Die oord beywer hom om betrokke te wees by landbouprojekte en voedselsekerheid vir die plaaslike gemeenskap as 'n voorbeeld van moderne bewaring wat wildbewaring, toerisme en plaaslike gemeenskappe in verhouding met mekaar bring. Wat die natuur aanbetref, is dit 'n ongelooflike plek. Dit is die diversiteit in die omgewing, die breëblaar woud tot die wyd uitgestrekte grasvelde en die ruwe rotskoppies wat die reservaat in staat stel om die wonderlike verskeidenheid wild te onderhou. Dit is die omvattende dienslewering, die kos en die wyn as geheel wat die oord suksesvol maak. Die benadering is eerlik en gesofistikeerd. Jy word op die hande gedra. Hierdie plek is ongetem en stam uit die oertyd. Van die oudste rotskuns in Zimbabwe kan hier gesien word. Na 'n besoek aan Pamushana gaan jy ryker huis toe. Jy kan hier werklik ontspan, iets leer en die bos en veld ruik en ervaar. Jy neem dit saam met jou huis toe om vir altyd te koester. Jy vergeet nie die plek nie. Vir baie is dit 'n eerste besoek aan Afrika. En die hoop is dat jy sal weggaan met 'n hart vir die kontinent wat in jou binneste klop. Al was dit net vir 'n oomblik.